Jou daaglikse CLF inspirasie, die goeie saad. Jesus antwoord: Hy wat die goeie saad saai, is die seun van die mens. Matteus 13 vers 37. In Matteus 13 vers 24 tot 30 vertel Jesus die gelykenis van onkruid wat tussen die koring gegroei het. Die boer se werkers het aan hom gaan vertel van die onkruid tussen die koring en hom gevra waar dit vandaan kom. Die boer antwoord dat dit die vyand se werk is. Die werkers wou toe die onkruid tussen die koring gaan uittrek, maar die boer keer hulle en sê dat wanneer hulle die dag gaan oes, kan die koring en die onkruid van mekaar geskei word. Die onkruid kan verbrand word en die koring kan in die skuur gestoor word. Die disippels vra toe vir Jesus om die gelykenis aan hulle te verduidelik. Jesus sê toe dat dit God is wat die goeie saad saai. Die onkruid is van die duiwel. Wanneer Jesus weer kom, sal hy sy kinders bymekaar maak en die duiwel en sy kinders sal vernietig word. In hierdie ou wêreld van ons is daar goeie en slegte mense. Almal leef saam, maar op die oordeelsdag sal net God se kinders in die hemel kom. Kom ons bid saam. Here, saai ook die goeie saad in my. Amen.